Right, vandaag is ons hierso, nabij Christiana, bij Boere Agri, se, Boeredag. Ek praat hier met Chris, hulle is jou nieuwe Ilgi agent, nee, daar kan julle sien, hy is een klein huisie vol toerusting en al die lekker goeders hier achter. So, hy gaan my meer vertel, wat kan hulle vir jou alles bied, hoe loop die nommers, en wat gee Boere Agri vir jou? Chris, hoe lyk dit? Lekker die Tjoepie. Nee, doodstil, rustig, dinge loop. Oké, okay, jij is die officiële Ilgi-agent die zo op Christiana nou. Sê eerst gaf van even mijn vrienden wat die weet niet. Wie is Ilgi? Wat doen? Waar kom je die company vandaan? Tjoepie, Ilgi Africa is gebaseerd aan zo'n Bloemfontein. Ja. Hulle is mannen wat een wye reeks van implementen heeft, van grondbewerkingsimplementen, voermengers, planters enzovoorts. So dis die man om mee te praten, om te kijken naar jouw boerderij. Hulle het een implement voor jou. Zeg af voor mij, hoe kom het jy besluit om hulle deel te maken van jouw pakje? Weet je wat, Tjoepie, op die einde van die dag, as het kom bij nie net die kwaliteit product wat hulle aan een man lever nie, maar as het kom bij naverkoop dienst, krijg jy pijkdienst van Kevin en sy span daar bij Ilgi Africa. En dis ook om Boere Agri besluit het om hulle te vat saam met hulle. Uitstekend. Nou hier rechts van jou, jou links, my rechts. is hulle een van hulle hoogspoeddiste, nee. Vertel my gauw vinnig, waar pas hierdie ding aan my boerdery en waar gaan hy nou actually lekker werk? Tjoepie, hierso het jy Ilgi se Aragon, sy 3 meter hoogspoed dis hierso. Yes. Een lekker zwaar gebouwde machine hierso. Wat jy sal sien hierso, een great machine om jou saadbed vir jou voor te berei. En vooral as jy een pekeneet boer is om daar tussen jou rye bome vir jou lekker skoon te maak daar, so is hierdie die machine vir jou. Ja. Jy sal sien hierso met sy skottels wat hy het hierso, kan jy verstelling maak daar so om die agressiviteit van die angle met die agressiviteit van sy werk wat hy verrig vir jou te kan verbeter daar so op jou. Oos, jy kan hom actually dit maak om anders te is die ander goeders, hy is nie baie, net rigid nie. Hy is nie net rigid nie, hy staan daar op 'n 15 grade angle, maar jy kan met die arm daar so kan jy die agressiviteit van die angle kan jy verstel, laat hy nog meer harder vir jou werk. So dan kan jy nou besluit, luister, wil ek net 'n bietjie onkruid, wil ek net 'n bietjie onkruid uithaal, ek het nie nou nodig om so agressief te werk, of ek wil actually goed in die grond inwerk. Correct. En dan verander die agressiviteit. Precies. En net gaan vinnig hierso, hy dan ook hierdie, is hom, hy het ordentlike cage roller op die ding. Hy het een lekker cage roller en hierdie is vooral vir jou dieptebeheer wat jy hom gebruik daar so, en om hy klonte fijn te kap, en dan net weer jou grondbed net weer mooi gelijk weer te maak nadat jy deurgeloop het. En kyk wat ek moet sê wat my beïndruk van die ding is, hy lyk rarig, hy is swaar gebouw. Je kan baie, sien, dit is nie vir 'n 3 meter, hy lyk rarig stewig. Tjoepie, hierdie machine word allemaal gebouw op Europese standaarde. Hulle kom daar so uit Turkije uit, van die machine kom uit Poland uit, maar jy kan sien, hier is 'n agressieve machine wat ordentlik gebouw is. Uitstekend, right, so as jy dit ding soek om al tussen die pekenete mee skoon te maak, al so is jou. Op ons nikons gaan so vinnig deur hulle ander goeders ook. Hier so het ons nou gewone wat? Hier is 'n gewone buitelploeg, ripper, 'n 9-tand ripper daar so wat vir jou so 400 diep werk. Dan het ons tot hier so een pneumatische planter, een 4-ry planter wat ons het hier so. Hier so het ons die nieuwe machine wat nou in Suid-Afrika bekendgesteld ja. Is hier by Boere Agri se Boeredag. So hier is die Atego 3 meter met een katterbar, so jou mieliereste, sonneblomreste. Jy gaan met hierdie oukie daar deur, hy snij jou reste vir jou met die katterbar, snij vir jou af. Jy gaan deur met die skottels, berei jou saadbed voor en hy het ook een, hy kom ook standaard met een roller cage daar so aan die achterkant. Om my klonte fijn te kap en jou grond weer gelijk te maak vir jou. Daar is toch een additionele optie wat hy ou op beide op hierdie Atego sowel as die ander hoogspoediste kan sit. Ons kan vir jou applicator opsit sodat ja. Jy jou saad kan toedien sommer te gelijke tyd. Maar as dit jy sommer jou saad, as jy wil cover crops, daai cover crops doen, as dit 'n all-in-one proses, so sny reste af, berei jou saadbed plant, rol hom plat na gat. Jy weet al kyk na aangeplante weidings tussen die peke en jy correct, precies, dit is hy ideale masjien om tussen daai. Op hierdie stadium as jy kyk na jou pekeneet boorde, jy kyk van na 10 by 10 meter reispassering. So as jy so oukie op en af, is jou bane skoon in die binnenkant. Baie, baie cool. En dan sê hy my, hier is die dak machine wat hier aan is. Ons gaan nou een paar kilowatte moet bykryf vir hom. Nee. Hier het ons een monster van een machine. Ek sê vir jou, hierdie het ook een van die machine wat nou pas bekendgestel word hier in Suid-Afrika, hier by ons Boeredag. Dit is die Thor wat hulle noem. So en as jy kyk na hom, dan lyk het soos Thor, jy weet so. Yes. Ripper werk 600 diep. Ja, 600 diep. Maar ek neem maar nou, kyk, dis nou hierdie, dis nou vir hy diep sand, nee. Diep sand, korrek, yes, ja. So, hy vat 'n bietjie perrekrag hierdie oukie, hy vereis redelik krag om mee te werk. Hy werk redelik agressief en diep. En dan sal jy sien sy rollersisteem hier in die achterkant, ook weer om die klonte vir jou fijn te kap in die achterkant hierso.
Ja, want ik denk met die ding gaan jy dalk redelijk al klonte generate, maar dan, jy wat gaan. Jy dan doen is, maar kijk, die probleem is wat jy baie keer sit met die goed, nee, is hy gaan deur en hy maak het klont, maar die klont bly al onder die grond. Correct. En as jy met die hoogspoed dis of hy ding deurkom, dan begin jy die klonte actually sien. Precies. So hierdie ding lyk vir my dan of hy die klonte nou, wil amper sê, gaan diep halen en losmaak met hierdie roller bezigheid. Om, precies, ja. Dit is baie cool. Sien hoe slim raak ek nou met die goed is, nee. Tjoepie, hier zit ons Texas 4 meter hoogspoed is. Ja. Nou, die verskil tussen die Aragon en die Texas. Die Texas is net een lichter gebouwde machine, zodat so het vereis een beetje minder perrekracht om mee te werken. So, je hebt niet zo'n agressieve trekker nodig om so die Texas dus weer te werken. Maar op diezelfde basis is die Aragon, wat ons nou naar gekeken, daar eerste. Ja. En dan die verskil is, hy is net rigid. Hy is net rigid, hom kan jy nie verstel nie, dis korrek, jy is op een 15 graden angle. En ek neem aan, daai ene is dan een per meter so'n bietjie duurder as wat hierdie oukie is. Korrek, ja. Ok, ek is met jou. Maar ek moet sê, ek like daai ene, dit gee jou nie daai flexibility, wat jy nie noodwendig dalk met hierdie machine, nie, dat fiet fout is hier, dis net, my kop staan nou net daai kant toe. Ok, en dan sê gif my hierdie planter, ek moet net gevindig, ons het dan nie rarig oor hom gepraat, die verduidelik my net wat sy planter is. Tjoepie, so, ons het hier so een pneumatische planter, hier so, wat sy kouterwieliekies het, uit jou saad en jou kunstmisbakke wat hy het daar so. Ja. Hier is een vierrij planter van Ilgi. En as mens gaan kyk na jou ander pneumatische planters daar buiten in die mark, moet ek sê, Ilgi se eniekie is van een koste oogpunt, baie kompeterend. Nee, want en dan sê vir my, hy suig ook nie, is een vacuum. Hy suig is een vacuum, correct, is vacuum, yes, ja, nee. Correct. En, ja, want die karretjie lyk my baie die sel as van die ander. Ek moet sê wat goed is van hom, nee, is, jy weet, die ander is geneig om op die toetrapwieliekies, nee, te skimp op die engineering. Yes. En, dan sit jy omdat hy geander design is, maar hierso lyk het vir my, hy is ordentlik, die feit dat hy daar binnen vastmaak en dat die bout reguit deurdruk. Precies. Ek was van hierdie ander, dat jy net twee sulke klein boutjies op die kant draai werkie. Weer eens kom ek baie terug cool. Naar die punt, dat Ilgi se machine allemaal op Europese standaard gebouw word, jy weet, so kyk gerust uit vir die rooi machine, dis iets om na te kyk. Maar ek ben in die sê Turkije, nee, yes. So, dis die Europese standaarde, maar toch in Turkije sit al half met derde wereldland. Correct. Omstandighede ook. Dis so, dan het jy nou die best of both worlds. Precies, nee. Kan nie beter nie. Sê net gaan vir my, vir die ons wat nou nog nie weet nie, Boere Agri, waar is jylle gestationeer? So Tjoepie, ons is hier gestationeer in die dorpie van Christiana. Net so hier so, as jy oor die vaalrivier ry en jy draai rechts daar so, sit ons hier so in die middel van die pekeneet wereld hier so. Ons handelstak is hier so pas oopgemaak. En kom maak gerust een draai by ons. Ons doen alles van trekkers, implemente, stroopers, balers. Ons het een wye reeks van producten wat ons doen. En ons werk met passie. En ons is doelgerig om vir jou, nie net iets aan jou te verkoopie, maar om een pad saam met jou te stap en vir jou besonderse diens te lever met die pad voor en toe. Uitstekend. Chris, dankie baie. So, dit is Chris hier van Boere Agri, jou nieuwe Ilgi agent. Ok. So, as jy enigszins hier in rondom Christiana Hartsveld, hierdie hele area, nee, is, maak seker, jy by hulle draai, as jy in belang stel in enige implement. Nou gaan klop ander goeders ook, ons gaan vir jy nog laat wys, wat sy ander goeders ook. Maar as jy Ilgi hoogspoed is, vir ripper of ding soek, chat met hom. Dis die wat van ons spuis af, tot volgende keer, goede.